Al ooit gewonder hoekom sommige projekte slaag terwyl ander misluk? Die geheim lê dikwels in hul struktuur. 'n Goed georganiseerde projekstruktuur kan werkvloei stroomlyn, kommunikasie verbeter en hulpbronbestuur optimaliseer, wat sukses meer haalbaar maak. Funksionele strukture groepeer projekte binne departemente, gelei deur departementshoofde. Matriksstrukture kombineer funksionele en projekgebaseerde hiërargieë, wat hulpbrondeling moontlik maak. Geprojekteerde strukture plaas projekbestuurders aan die bopunt, wat hulle volle beheer oor hulpbronne en besluite gee. Hybride strukture integreer elemente van beide funksionele en matriksmodelle vir buigsaamheid. Elke struktuur het unieke verslagdoeningsverhoudings en hulpbrontoewysingsmetodes. Organisatoriese struktuur beïnvloed projekwerkvloei, kommunikasie en hulpbronbestuur. Ten slotte is dit noodsaaklik om verskillende organisatoriese strukture te verstaan om die regte model vir elke projek te kies. Die regte struktuur verbeter projekkoördinering en hulpbrondoeltreffendheid. Dankie dat u by ons aangesluit het.